Goeiedag en welkom bij nog een aflevering van Zaken van die Siel. Ik is Erich Skooman, ik ben klinische zielkundige en ons werk een beetje hierso bij Zaken van die Siel op die oomblik aan een reeks, wat ons die gezinsreeks getitel het. Ons naar die huwelik gekyk en ons het laatste week begin gesels met Erich Postumus, een man wat in kinderbediening staan, oor gezinsverhoudingen en gezinswaardes. En vandag wil ons een beetje verder kijken naar hoe kun jij die waardes wat jij het, oordra aan jou kinders. En ons gaan een paar kreatieve en oulike ideeën naar kijken. Want Erich is bezig om een boek te schrijven daaroor, wat eerstdaags beschikbaar gaan wees. Erich, baie welkom weer bij Zaken van die Siel. Dis lekker om jou hier te hee. Ja, dis baie lekker om saam met jou te kuier. Ons het nou laatste week het ons lekker gesels oor waardes wat ons het en hoe belangrijk het ook vir die Here is om ons waardes letterlijk soos een afdruk of een vingerafdruk op ons kinders te los. Ja. En hoe dit dan nou weer gaan uitkring, soos wanneer ons een klip in een rivier of in een dam gooi, hoe die uitkring effect naar volgende generaties toe gaan. Ja. Maar baie keer kan ons als ouders ontmoedig voel, ons kan oorweldig voel, want ons sit met hierdie druk en hierdie las van die werk en die finansies en die tyd met die bijeenkomste waar ons moet wees en ons moet huiswerk doen. En op die ouwe is ons ook oorweldig en ons voel nie jeug, maar nou nog waardes my kinders ook installeer, dit raak baie keer 'n verskillike oorweldigende gedachte. Ja. Maar van wat ek verstaan, het jy nou in die boek wat jy skryf en het jy die idees wat jy het, dit eintlik vir ons nogal praktisch gaan maak, nee, en een paar oulike idees mee voor een dag gekom. Ja. Deel vir ons so bykie van die idees, dan gesels ons bykie daar oor. Ja, weet jy Erich, ek dink die eerste ding is om te sê, dat om het oor te dra is verskriklik natuurlik. As jy bijvoorbeeld kyk na die katfamilies, al jou leeuws en jou luiperds, en als die ou welpies speel so lekker by die ouwers en die mama vang een bok so vir hulle wat nog so skop, en dan speel hulle eers met hom en dan eet hulle hom. En so werk het dat ons as ouwers hulle op een baan sit om ietsie te probeer. Ons kan eindelijk hulle sukses vir hulle struktureer en een speeliekie of een experiment daarvan maak. Ja. Is het nie die grootste ding om te kan dink, jy kan jou kind opstel vir sukses en om na die tyd beloon vir dit. Daar had jy nou een wenner en een half, nee. Ja. So dit wat ons beplan is waardes vir wenners. Jy stel hulle op vir die sukses, jy laat hulle wen en jy beloon hulle omdat hulle suksesvol is. Ja. En dis so praktisch, want dit wat jy nou gesê het, ons groot stryd is om tyd, nee, want allemaal is bezig, dis gejaagd, selfs in die platteland is die mense gejaagd. So hoe kry ons tyd en waar kry ons dit? Waar kry ons meer tyd? Die waarheid is, ons het allemaal net een afgemete 24 uur per dag. So om meer tyd te hê, beteken ons gaan prioriteite skuif en ons gaan partykeer multitask. Nou die Bybel geef ons een wonderlijke plan, Deuteronomium 6. Yeah. Ek gaan hom so gou-gou vir julle lees. Ek noem al hierdie goed in die Bybel, noem ek wonderverse wat een lekker adres het, 6 vers 6, en hy is makkelijk om te onthou. So hy het ons al klaar somme wonderverse, Deuteronomium 6 vers 6. Hierdie gebooie wat ek jou vandag gegee het, moet in jou gedagtes bly. Jy moet dit inskerp by jou kinders en moet hulle daaroor praat. As jy in jou huis inkom, as jy op pad is, as jy gaan slaap en as jy opstaan. Jy moet dit as 'n herinnering vastbind aan jou hande, jy moet dit skryf as 'n merk op jou voorkop. Sit dit op jou deurkosyne en jou stadspoorte. So die Bybel leer ons hierso, daar gaan 'n bietjie effort in. En die Bybel leer ons ook, dat daar is 'n klompie tye wat ons kan uitkoop. Nou ek het 'n akroniem gaan maak met hierdie tye. En ons noem het rotstye. Klink dit wonderlik nie, he? Bou jou huis op die rots. Dis die rotstye. En daai tye, as ons ry, as ons opstaan, as ons terugkom in die huis, en as ons gaan slaap. Ja. Ek sit die by rotse, ook die etenstye. Is wonderlike tye. Hoe ons skouer aan skouer, in elk geval, tykies met ons kinders het. Hoekom moet ons dan daai tye gebruik om te beklei of te raas oor goeders en te sikkel en te kla? Kom ons maximise daai tye en ons gaan as prins gebruik daai tye wat ons met hulle skouers skuur om hulle te beïnvloed. Dis die ritmes wat die Bybel vir ons gegee het. Dis baie oulik, nee, hoe prakties die Bybel eintlik daar geraak het om vir ons dit uit te beeld en jy het 'n oulike akroniem daar wat 'n mens kan onthou, die rotse. Ja. En dit is dan venstergeleenthede wanneer ons het met ons kinders, want dis tussen die gejaag van om hulle magies vol te kry en hulle by die kunstklas uit te kry en dan by sport. Maar daar is klein vensterkies wat ons het, om eindelijk een impak te maak op hulle en een waarde daar oor te dra. Nou goed, ons kan nou praktisch dan daarna gaan kyk, maar partykeer kan een mens ook jou kinders
oorheers en oordonder, eintlik as ek nou die woord kan gebruik, ja. Hier met een klomp inlichting en een klomp waardes, wat ook een bietjie te veel gaan wees, hulle kroppies volmaak soos een maaduif, ja. En dan eindelijk die duifie oorvoer. Ja. So ons wil hulle ook daarom, ons wil het nie onnatuurlik ja. Maak, of, ja. Of so maak, dat het hulle eindelijk naar maak en hulle, dit in hulle kele afdruk nie. Ja, ja. Die idee is om eindelijk so'n bietjie te probeer, ja. om natuurlijk te wees. Een speelliekie, een experiment daarvan te maak. Ja, een gesprek dan te maak en het lekker te maak, want enig iets wat pret is vir die kind, ja. Is iets wat hy onthou, nee. Dis hy. Nou, so. kyk so'n bietjie saam met ons deur, as jy ja. Nou so die rots gaan. Ja. Vat ons so'n bietjie daar deur en geef, as ons so'n bietjie na praktiese idees kan kyk. Great stuff. Rytyd is lekker geselstyd. Ek het in een fliek een keer gesien van Bruce Willis, al wat hy gedoen het, hy kyk so vir sy kinders in die triespieltjie daarachter, en hy vraag vir hulle high low, en wat is dit, wat was die hoogtepunte vandag, en wat was die laagtepunte, hoe oulik is dit, jy ry, die pa en die ma kan nog steeds focus op die karre en alles, maar hulle luister maar net rustig, en die kind kry kans om hulle hart oop te maak, ek praat nie van daai, allemaal sit en wurg uit die kind uit, maar wat het jy gedoen vandag, wat het jy geleer, ek praat van, kyk hoe lekker is het om maar net ons hoogtepunte met mekaar te deel. En ons kinders gaan vir 'n lang ruk nie dit makkelijk doen nie. Dis weer een geval van baby see, baby do. So pa en ma kan vir mekaar hulle hoogtepunte en hulle high low vertel. En amper sê, dis nou maar net pa en ma se, en tot die kinders mee, kan ons een vakansie kry asseblief? Jy moet hulle amper vir 'n ruk nie eers vra nie. Doen dit net die ouers gesels met mekaar, tot hulle smeek hulle wil 'n kans kry. Ja, dis baie oulike idee. Word hulle eindelijk lus gemaakt daardeur. Ja. En jy modelleer het weer eens vir hulle, so hulle sien dit, en hulle is eindelijk bezig dan om op te let na wat is bezig om hier te gebeur, en hulle wil dalk ingesluit word, met dit wat gebeur. Ja. So jy is eindelijk dan bezig om stelselmatig vertrouwen by hulle ook te kweek, as jy daai vraag, gee hulle geleentheid om hulle self met jou te deel, en hoe jy dan ook hulle antwoord hanteer, is natuurlijk belangrijk, want jy kan hulle nou vir hulle preek as hulle vir jou antwoord gee, of jy kan hulle afskiet of verraas met hulle, of jy kan vir hulle empathie toon, waar jy bykie op hulle gevoelens focus en warmte, met warmte en deernis na hulle luister, en dan dalk van wat hulle daar gesê het, gebruik as 'n leergeleentheid om gevolge van hulle dade vir hulle uit te wys, vir hulle keuses uit te wys, van wat het ons om te kies om te doen. Ja. Ek wil amper sê, die sterkste ding, jy het dit ook gesê, is om nie te preek nie, maar om deur vraag jou kind te lei. So jy het vandag slegte tyd in die klas gehad, want jy het juffrou gebackchat. Hoe sal het wees as al die kinders in die klas dit skielik doen? Hoe sal jy word as jy vir 'n jaar lang dit aanhou om te doen? Dink jy gaan het weer doen? Deur vrae te lei, kan jy baie verder kom as om net skielik te preek. Jy moet amper skaakspeel, jy ken die volgende treekies, maar jy lei jou kind in een skaakspel om self die antwoorde te kan ontdek met jou vraag. Bill Cosby was so oulik met daai goed altyd, nou jete, hy kon so lekker met sy kinders gesels en by hulle hart uitkom deur vraagies. So ek die motortye is sulke lekker geselstye. Plus, jy kan, kom aan mense, gaan kry hulle beste gospel CD's en sit dit in die kar en speel dit vir jou kinders. As hulle hou van, dees daar so sulke wonderlike christelike musiek, man, jete, kry onbeskaamd, of wil jy nie wenspan, of my nuwe DVD en CD in, of wat ook al jy nodig het. Maar daar is soveel pret wat jy in die kar kan hê met musiek, speel bietjie dit, maar gebruik ook daai tyd om lekker te gesels. So ons is op die ry, die opstaan, jy gaan nou vir ons net nou seker baie meer kan sê, maar ons brein is verskriklik ontvanklik, daai oomblikke wat ons net wakker word, of net gaan slaap. So daai net wakker word tyd as jou kind opstaan, ja, sing vir hulle liekie, programmeer hulle, het jy al agtergekom, jy stap in 'n kantoor en vroegoggend iemand fluit 'n liekie, en daai ding sit die hele tyd hier in jou kop, daai liekie, jy kry hom nie uit nie. Wat daarvan as ons as prins 'n liekie in ons kinders se koppe plant, vroegoggend, I'm so glad I'm me, I'm so glad I'm me, of jy is die beste kind in die wereld, ek glo in jou, en jy geef hulle marching orders vroeg in die ochend, en sê, maar vandag stuur ek jou soos 'n pijl uit, om te gaan kyk hoeveel liefde jy kan gee in jou klas, vandag stuur ek jou uit om te gaan kyk hoe vriendelik jy kan wees met jou juffrou en jou maats. En dit doen jy op 'n kreatiewe manier, deurdat jy eindelijk
gedagtes oordra aan hulle deur 'n liedjie. Ons sien baie keer wanneer ons vir kinders leermetodes wil leer, dan gebruik jy liedjies of jy gebruik jy akroniem of jy gebruik enige assosiasie wat hulle kan maak met bijvoorbeeld een prentjie of kleure of so. So een liedjie is dan iets, een manier waar die kind dan dit kan herhaal en ons weet ook uit die sielkunde uit dat mens leer deur herhaling. Ja. So wanneer hulle dan die liedjie oor en oor sing, herhaal hulle eintlik die woord van die Here en hulle is besig om dit so te verteer en in jou gedagtes wanneer jy iets herhaaldelik oordink, is dit dan wat Psalm 1 praat van jy mediteer. Ja, en op die woord en die woord sê wanneer jy mediteer op die woord, is jy soos 'n boom wat geplant is by waterstrome wat 12 maande van die jaar vrug dra. So wanneer ons dan oor hierdie goed herkou, is die kind besig om bietjie meer dit 'n deel van hulle lewe te maak. Ja. Maar ons gee dan ook die hoekoms nuus, maar ook jou timing is belangrik, nee, so die mens wil nie altyd vir jou kind preek nie, maar die mens, wanneer jy daai vensterperiode skep, soos wat jy nou sê, wanneer hy opstaan of wanneer ons ry, is ons besig om eindelike geleentheid te gee om ook na die kind te luister. Die kind kan dan 'n kans kry om soms vir ons goed te sê, wat hulle dalk andersins nie vir ons sou sê nie, goed wat hulle pla, hulle hartjie oop te maak en te deel, en jy kry dalk 'n kosbare oomblik om 'n deel te word van jou kind se wêreld en inspraak te lewer, om warmte en liefde te gee, wat jou kind andersins dalk nie sou met jou gedeel het nie, en hulle sou dit dalk net binne gehou het. Ja. So jy bou eintlik 'n intiemer verhouding met jou kind en jy het meer van 'n sterker impak op hulle. Ja. Omdat jy daai tydjie uitkoop. Ja. Nou jy het dis, verwys na sê. Dis baie keer daai terugkom geleentheid, né? Ja. Soos wanneer jy in die koue was en jy maak 'n deur oop en is 'n warm huisie en is knus en als en jy en jou kind sit langs mekaar, voete op die tafel, eet 'n bak chips en kyk 'n fliek of gesels en kuier en jy vat tussen in al daai teachable oomblikkies. Nou daar's daai terugkom tyd, né? Daai skoppie skoene uit en jy's ontslaaf van al die spanning en jy kan net saam wees. En daar vra jou kind vir jou vrae partykeer, "Jo, maar papa, wanneer is ek regtig 'n man?" Of "Papa, ek hou van hierdie persoon, wat moet ek volgende doen?" Of "Die kinders spot my by die skool oor dit en dit, hoe hanteer ek dit?" Maar dit kom net deur daai terugkom, lekker bietjie skouers skuur, rustig sit en niks doen nie vir 'n rukkie of geniet saam ietsie. Dit kan selfs 'n stokperdjie wees wat julle saam doen jy en jou kind of wat ook al. So daai terugkom tye is 'n baie spesiale tye van deursigtigheid en skouers skuur wat 'n mens saam het met mekaar. Nou so, want ek het ook gesien wat ek myself by my eie kinders beleef is, ek en my seentjie bou op die oomblik 'n boot. Ja. En toe hulle noudag by die skool vir hulle vra, "Wat doen jy en papa saam?" Toe sê hy, "Ons bou 'n boot." Wow. En daai is geleenthede waar ek kan sit en ek toe hy noudag skuur en hy is besig om te skuur, dan daai is al klaar 'n metafoor vir iets wat die Here in ons lewens doen. Shoot. Die Here is die pottebakker of soos wat Max Lucado, die Here is Eli, die houtmaak, houtwerker, die skrynwerker en hy maak ons en hy vorm ons en hy skuur die harde dele in ons lewens partykeer af. Is nie so lekker nie, maar dit maak op die ouene dat ons glad is en dat dit goed gaan met ons. Nou dit is so sulke geleenthede nê wat jy sê ons uitsoek waar ons byvoorbeeld 'n aktiwiteitjie met ons kind het. Ja. Partykeer moet ons 'n kwantiteit tyd spandeer om kwaliteit tye te hê. Ja, dit is in die ure wat die gemak kom en die dinge loskom. Ja. Mense wat heeltyd sê ons wil net met ons kinders kwaliteit tyd hê, is ouens wat hulle kinders onder baie druk sit. Om te sê, ons is nou hier in die natuur, nou moet julle allemaal vis vang en presteer, niks vis gevang in 'n uur nie, ons gaan terug huis toe, nou is dit weer gejaag soen toe. En jy mis daai hart tot hart oopmaak communicatie. Ja. En dis daai skoene uitskoop tyd waar ons lekker gemakkelijk is saam met hulle, in 'n stokperkie, een ma en 'n dogter wat saam kos maak, en terwyl hulle die poikie roer, begin hulle gesels en 'n vraagie vraag. Jy sien dit baie in die seepies, jy weet, die mense is so doenig met ietsie, maar besig om harte oop te maak en te gesels. So, dis is eintlik so. Ons het eintlik nodig om dan te kies wat ons prioriteite ook is. Ek weet, ons het nodig om te ontspan en ons TV-program is ons lekker. TV is nie sleg nie. TV kan eintlik 'n wonderlike middel wees, maar dit is hoe jy dit gebruik. Dis, en hoeveel jy dit natuurlijk toelaat, is hoe jy dit bestuur. Ja. So as ons byvoorbeeld ons TV-program dalk wat ons wil kyk opneem en sekere kerntye selekteer en byvoorbeeld 'n uur of twee regte gesinstyd maak. Ek weet een van ons vriende wat in ons selgroep is, het gesê, jy praat van we time. As time, me time. So jy het 'n paar ure in die aand wat jy opdeel.
om die ure saam te hee. Ja. Wat jy sê, maar die ure skakel ons dalk die televisie af en ons doen dinge saam en ons begin, soos jy sê, die terugkom tye. Ja. Wat sou jy sê, is dan die S-tyd, jy praat van slaapdag. Slaaptyd, ja. Dis die tyd wat ons lekker vir hulle stories lees en sommer nuwe goed programmeer, breinpaadjies wat hulle nog nie gehad het nie en hulle verbeelding aangryp om goeders te sien en te droom wat mooi is, waarna hulle môre in die nuwe dag kan uitreik en uitsien en nuwe goed kry. Ja. Is ook die tyd wat ons saam met hulle bid en hulle harte vasmaak en dis ook die tyd waar ons vir hulle sê ek is trots op jou. What have you done today to make you proud? Ja. So 'n bietjie reflekteer op die dag. En daai tye, dis al die lekkerste ding en die kosbaarste ding as 'n pa vir sy seun sê, ek is trots op jou. Ja. Dis iets groter as net 'n klomp leefwoorde. Ek dink al was 'n era wat hulle het lering dalk vir die ou mense gegee het om te sê, jy mag nie vir jou kind sê, jy is trots op hom tot hy eerste rugby span speel of wat ek al nie. Ek sê, dis nonsens. Gaan hom groot kop gee. Ja, as jou kind nie met die klein treekies hoor, jy is trots op hom nie. Hoekom, waar kry die krag vandaan om dan op te tel en homself op te tel tot waar hy iets groot is? Jy weet in ons hemelse vader, is so lief vir ons. Trots op ons, as ons so bereik. Jy weet, ons kan eintlik ons beste werk is, vuil ou lappe voor hom, en hy is nog steeds, sê Sefania, dat hy dans in die ronde van vreugde oor ons, al maak ons partykeer droog, en ek dink daai stuk onvoorwaardelike aanvaarding, as ons dit vir ons kinders kan gee, maar ons het eintlik ook eers nodig om dit by die Here te ontvang, nee. Dan kan ons dit self gee. Ja, te ervaar dat die Here, jy weet, ten spuite van jou meerigheid op die pad, ten spuite van die feit dat jy en jou vrou dalk hak, is die Here nog steeds lief vir jou, die Here het nog steeds ongelooflike deernis en compassie en 'n belangstelling in jou as mens, en jy is vir hom spesiaal, en jy het nodig om dit eintlik by die Here te beleef, en dan gaan dit vir jou makkeliker wees om vir jou kinders dit te gee. Ja, maar dit is daai tye wat jy sê, wat ons vir die kinders voor hulle dalk slaap, vir hulle kan oordra, daar is 'n spesiale tydjie wat jy net 'n boodskap in hulle gedagte kan los, want uit die sielkinde weet ons dat jou droomtyd, jou slaaptyd, is die tyd wanneer jou brein en jou onderbewuste dan nou verwerkingsprosesse wil doen van dit wat in die dag gebeur het. Dis ook om jy baie keer drome het van wat hulle noem daily residue, die dagelikse aktiwiteite wat jou brein letterlik wil gaan en hy wil die leers wegpere. Maar dis daar waar jy vir jou kind kan programmeer en kan sê, weet jy, jy is spesiaal, en dingetjies kan uitlig wat hulle gedoen het, wat ook smart was. Ja. En selfs al het hulle droog gemaak, hulle nog steeds net van jou liefde kan verseker. Dis so 'n geleentheidjie wat jy het. Ons sal nie, ons hoef nie super ouers te wees nie. Ons kan net die tye wat ons het, kan ons probeer benut. Ja. Dan is daar nog 'n E agter rots en dit is die rotse. Ja, etenstye. Weer eens, mense wat kla, hulle het nie genoeg tyd saam nie. Ek wil vir ons kykers mooi vra, die eerste groot stap om jou gesin terug te wen en om iets te doen wat generasies gaan hou, skakel die TV af. Vat die remote control, sit hem af, eetes om die tafel. As jy 'n baie besige skedule het, doen dit ten minste 1 of 2 keer 'n week. Dis, of het nou ontbyt is, of 'n middagete, of 'n aandete, ten minste 1 of 2 keer 'n week, saam om 'n tafel. Dis die sterkste manier om jou kind te drukproef, is nie om deur sy tasse te gaan en kyk wat is daar, of sy vriende weg te jaag, as hulle weird lyk nie. Dit is eetsaam aandete, want dan weet jy, hoe gaan dit met jou kind, as haar probleem is daar openheid, en jy het belewenisse saam. So, ek het hierdie hele ete ding met die Here se wysheid en krag en inspirasie, glo ek op 'n ding afgekom wat hierdie hele ding supersize, want ek dink 'n mens kan van hierdie etes kan jy events maak of feeste maak. Kom ons sê 1 of 2 sulke etensfeeste 'n maand om die lewe te geniet en om ek het die waardes gevat en het gaan anker in smake of geure. So, ons het byvoorbeeld, ons vat heuning. As ons ooit in ons huis die woord heuning sê, dan is daar 2 kinders wat vinnig uitskree, ek is eerlik! So, heuning anker vir ons daan om te sê, ek is eerlik, want my woorde is soet en aangenaam, en ek praat die waarheid in liefde. Ja. Nie net die waarheid nie, want die waarheid self kan wreed wees. Ek kan seer maak. Ja, lyk nie mooi nie, of nie goed genoeg nie, maar die waarheid in liefde is heerlik, soos heuning.
Ja, dat is prachtig. En dan die waarde van, ek is positief en vriendelijk, anker ons in kaneel. Ja. Ek het vir die Here gevra, asseblief, wys vir my watter spisserij of ding is hierdie enetjie van positief en vriendelijk. Jete, en ek het net in my gees ervaar kaneel, gaan op die internet vra een paar mense, en ek val op my rug, toe ek achterkom waaroor gaan kaneel alles eindelijk. Weet jy dat dit is antibacteries? Ja. As iemand positief en vriendelijk is, en dis vrot vlees om jou in jou samenleving, dan maak jy die kamer gezond met jou positieve gezindheid. Ja. Is het niet geweldig nie? Kaneel help selfs vir stink asem. So as mense vieslike goed sê, kom jy en jy sê iets positief en vriendelik. En het stop dadelijk al vrot asems om mense en jy bring varsheid en lewe. Ja. Kaneel is een feel good ding en hy, hy maak processe in jou lichaam wat jou laat lekker voel. Ja. So dis daai, as ons somme gepraat het oor kaneel, denk allemaal dadelijk aan pannekoek en hy keier op oma se stoep. En hy is goed vir jou geheue ook. So dis baie goed om een positieve geheue te bou van jou lewe, om terug te kyk en om te sê, wow, waar is die mylpale van my lewe wat goed en positief was? So, ek het 'n hele maandse ding nou al reeds in my skrywery uitgewerk oor kaneel. Kan ek het sommer vir die kykers wys, Erik? Jy is welkom, ja, wys het gerus vir hulle, ja. Great stuff. My vrou het my gehelp mooi met die grafiese ontwerp, so ons het hier so alles van kaneel wat verduidelik wat het is en waarvoor jy het kan gebruik, en dan het ek so vier etes, sulke fees etes vir die mense met kaneel. En ek wil julle vra om ook die speelietjie te speel. As enige iemand kaneel sê, moet jou kinders uitskree, ek is positief en vriendelik. En dan gee vir hulle sweet of iets, om hulle te beloon. Ja, en dadelijk word dit 'n geïnternaliseerde waarde, want dit is 'n ek is stelling. En, en jy het soveel kere wat jy met kaneel gaan in aanraking kom, en jou kinders herhaal dit 1000 keer een jaar, en skielik begin hy anders kyk en dink daaroor. Elke keer wat hy te doen het met kaneel, dan is die herinnering daar, die associatie is daar aan die waarde, en hy herhaal die waarde, en ons leer dan nou die herhaling, so die voetpaaikie word uitgetrap in die brein, en het word deel van sy lewe. Dat sê. Maar dit is 'n oulike manier, ons het ons nog so paar minute oor, deel gaf ons een paar gedagtes rondom prakties, wat kan jy vir jou kinders dan sê rondom die tafel, want jy gebruik kaneel, noem jy dit dan vir hulle, laat jy hulle dit ruik en proe, gebruik jy die sintuie. Och, dit is so lekker, ons gaan multisensories met dit. Ja. Op hierdie vormpie is daar sommer een resept vir melkkos, en een mens kan pannekoek bak en pampoen en alles, so dis die lekkerste goeders, dit raak multisensories, en ons deel dit wat ons onthou, een van die goed wat ons kaneel doen, omdat het jou help om lang terug te onthou, ons begin stories vertel om die etenstafel van mense wat ons kan onthou van kinderdae af wat positief en vriendelik was, en ons gaan haal om by oma's en opa grootjies, en dan daag ek die mense uit om 'n oudtydse foto te neem. Vat sommer net jou selfoon, sit hom op 'n grys agtergrond of 'n ding, sit snaakse hoede op, daai pelgrimsrus foto's. Ja, wat jy gekry het. Niemand mag smile nie. Neem so 'n oudtydse foto van jou gesin en sit dit vir ons op Facebook op duisende gesinne vir Jesus. So ek begin in hierdie boek om sommer 'n hele community te skep van 'n klomp mense wat saam journey en hierdie goed ontdek en mekaar aanspoor om te sê, wow, kyk hoe ontdek ons hierdie goed, kyk wat doen ons gesin nou weer. Ek daag die mense uit om 'n klip te maak by hulle voordeur wat sê, ek en my huis, ons sal die Here dien. As jou kind daar instap, neem sy oog 'n foto en hy onthou dit, ons sal die Here dien. Hy sal 10-10-1 vir sy gesin ook eendag so 'n klip maak. Ja. So dit word aangepas vir generasies. So dis ons hart, multisensories, jy moet dit voel, proe, doen, beweeg met dit. So dra ons die woord van die Here oor aan hulle, nee, want ons weet dat die woord van die Here is lewendig en kragtig en skerper as 'n tweesnydende swaard, en dit kan vir ons leer en dit kan ons verander, nee, want is lewendig. Ja. So, en dit soos jy, ek hou van wat jy sê, dat ons die woord in liefde oordra, en dan nou ook met kreatiwiteit. Ja. So jy is eintlik besig om jou kinders lus te maak om meer van die Here te leer, lus te maak om die Here se beginsels te verstaan. En wanneer hy dan nou 5, 6, 7, 8, 9 is in daai vormingsjare tydperk, berei hom voor vir die aanslag wat die lewe hom gee. Wanneer hy dan nou in tienerjare in beweeg en versoekinge al hoe sterkere aandrang op hom maak, sit hy eintlik met ingeboude waardes wat 'n verskil maak. Joeg, Erik, ek sien die tyd het ons begin inhaal, maar baie dankie dat jy die tyd saam met ons spandeer het, dit was heerlik om jou hier te hê. Ja, nee,
ons het baie geniet. Baie dankie dat jy ook saam met ons gekuier het vandag hier op Sake van die Siel. En ons vertrou dat wat jy hier gehoor het, iets prakties vir jou kan gee. Jy kan gerus na my webwerf toe gaan en ook na Erich se webwerf, dit sal op die skerm verskyn, om bietjie meer te gaan uitvind daaroor. Erich bied dan ook hierdie kaneelstukkie gratis op sy webwerf vir u om te gaan aflaai. Ons groet en ons seën vir u volgende week. Baie dankie dat jy saam met ons gekuier het. Tot ziens. Thank you.